Hallo, ek is hier saam met Ernest en hy is net die man om vir julle te vertel van sy droom en waar hy dit uitoefen. Ernest, vertel ons. Wel, Martie, om 'n droom te hê is iets wat ek sien as 'n belangrike ding in elke mens se lewe. Jy jou naam en die plek ook sê, hoor. O, my naam is Ernest. My van is Morgan. Ek is van Lanquedoc, Stellenbosch. Pragtige plek wat eintlik 'n ryke geskiedenis het. Maar daaroor praat ons later. Ons is hier oor jou droom. Oor my droom. Omdat Lanquedoc geleë is in die Dwarsriviervallei, sien ek Lanquedoc met vele potensiaal. Potensiaal ten opsigte van die natuur, die natuurskoon. En ek dink en ek weet, toe Martie inry in Lanquedoc, was ek beïndruk met hierdie vreedsame manier of die vreedsame omgewing wat sy haar nou in bevind. En sy sit nou met my wat daar jare hier aankom en my vir ook elke dag verras ek myself met wat ek ontdek. En die ontdekking wat ek wil bespreek vanoggend is eintlik, wat maak ons met ons kinders? En as gevolg van Martie se belangstelling aan kulturele dinge soos musiek, ek is myself 'n musikant. Ek speel die basgitaar en ek speel die leadgitaar. En so ons het 'n gemeenskaplike like of 'n gemeenskaplike doelwit in die lewe. En dit het ons een, jy weet, ek kan net sê dat in die atmosfeer is daar mense word aangetrek deur wat sal jy sê, wat trek mense wat soortgelyk is? Voëls van enige vere, they stick together. Yes. Nee? Birds of the same Birds of a feather stick together. Ja, dit is eintlik. So wat sê jy is jou droom? My droom is aanvanklik om kinders ook om in my omgewing hier te gaan soek na kinders wat ek as talentvol of wat talentvol is en hulle dan te kan meer of te kan wys hoe jy jou talente kan gebruik tot voordeel van jou eie bestaan. Hoe kan jy byvoorbeeld dit wat natuurlik in jou is gebruik sodat jy 'n lewe kan, that you can make a living. That is my and that you create or create a passion in what you're doing. For instance, as ons miskien kan iets prakties probeer, is dat ek en Martie gaan gou iets, ek wil dan my jou. Ons gaan gou net sing. Ek verlang na jou, na die winde wat sy arms om my vou. So verlang ek as die son en die maan en die wind en die wolke oor jou gaan. Dan is dit saam sing. Saam sing. Dan maak ons musiek. Musiek. En dit as die voorbeeld wat ek nou noem, kan vir jou So wat is die beste deel van jou droom? Die beste deel van my droom is dat ek baie prakties wil wees. Ek hou van dinge doen. En mense leer, en mense leer. Dit is wat ek graag wil doen. Ek wil dinge doen en ek weet elke ding wat ek probeer in die lewe. Met ander woorde, my droom is om 'n musiekskool op die been te bring. Nou, hoe doen ek dit? Daar is sekere dinge wat ek geleer in die lewe. Hoe moet jy enige projek benader? Wat is die keystones van dit? En ek dink met Marties is aan my kant om sal ek aanvanklik kan die droom wat ek het om 'n musiekskool hier te bevestig. Dit kan ons doen as Dis 'n projek, né? Nou sê gou vir my, wat is jou grootste uitdaging? Die uitdaging wat ek eintlik het, is die belangstelling is. Die true believers in dit. Verstaan jy? Dit baat iets, ek kan iemand en môre ouma kom ek iets weer na die klas toe. Maar ek soek die true believers in dit wat hulle doen. Verstaan? As ek kan slaag in die eerste fase van true believers en dan weet ek weet met 'n persoon wat nie net my tipe van strategies het nie. Dan ontwikkel hy self. Hy sien sy way in die hele ding van soos Martie is 'n singer, ek is 'n gitaarspeler, dan kry ek iemand wat weer percussion speel. Verstaan? En hy een word gedryf deur 'n innerlike. Dit is in jou bloed, joh. Is in jou bloed, ja. In jou bloed. En wat as jy nou jou sit kry, nee. Hoe gaan die toekoms lyk? Wel, soos wat daar so baie avenues in musiek. Jy weet, en jy kan opera, opera singer word. Jy kan net word wat jy dink jy is goed voor. Jou potensiaal bereik. Ja, jou potensiaal bereik. En 'n mens kan miskien iemand ook so in die begin miskien probeer te sê, maar ek dink sy sal soos Martie wees, sy sal 'n singer wees. So jy moet hulle 'n bietjie blink vry dat hulle agterkom, jy glo in hulle, nee. En hoe sal dit die gemeenskap verander in die toekoms? Hoe gaan die gemeenskap anders lyk as nou? Wel, dit gaan 'n reuse bydrae wees van we don't like handouts. Jou eie te verdien. Ja, jy kan jou eie verdien. Waarvoor moet jy nou sê, nou, ek het nie 'n werk nie, jy skep dit self. Jy doen ons introspeksie. En jy kan nou self sien, as ek nodig vir my doen. Ek doen met my eie. En ek gaan weet wat ek doen. Nou, daai innovasie. En ek dink dat sluit ook basis aan op die kursus wat ons doen by EBOS om entrepreneurs te vestig. Jy sien. Dis 'n goeie plan daai. Ja. Dis baie goed. So baie dankie. Ek dink jy gaan baie mense inspireer. Ja. En ek wens jou sterkte toe en ek hoop die regte mense daag op. Ja. En kom leer by jou gitaar en bas speel, want ek dink dis nie iets wat almal kan doen nie. Dit is, ja. Maar baie maklik. Ek kan hulle slang stuur. Stuur hulle. En hulle sal sien hoe maklik dit is. Dan as jy dink is maklik, gaan ek by jou kom les neem. Baie dankie. Okay. Ek waardeer. Okay, dan. Goeie dag verder. Dankie. Okay.